rondom woont, mal die oefaal. Geen mond van een hond. Ping, pong, ding, dong, pop, piep. Ek kroek met geen driehoek. Nog een voor dit reen. Drie streepies in een rij. Dit is hoe ek my kat geteken kry. Kieter Kater, help jou flink dink. Wryf jou ore, nie tot more. Kom, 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 heeltemal om. So ja, jy het jou nou baie mooi gedra. Wryf nou drie keer, jy sal sien wat gebeur. Flink dink, sê nou jou eie rymwoord. Pat. Stom. Ken. Rus. Sit. Jy ruim al piekfijn. Kom ons speel een ruimspeeliekie. Jy benodig een houer of een mandjie en een klomp boontjiesakkies. Jy kan ook sommer opgevrommelde courantpapieren gebruik in plaas van boontjiesakkies, indien jy dit nie het nie. Kies die regte woord wat rym met die gegewe woord. As jy reg is, mag jy 'n boontjiesakkie gryp en in die houer gooi. Mooi mik vir jou blik. Hier is 'n kat in my mandjie. Dit is sommer vir vetpret. Jy gaan mos nou nie 'n kat in jou mandjie hê nie. Dit sal bietjie lam wees. Hier gaan ons. Kat, den, sit, drom, bus. Kyk na die woord. Lees hom hardop. Dit. Watter woord klink soos dit? Sit, mik en gooi. Pat. Kat, is jy reg om te gooi? Rus. Bus, gooi maar. Ken. Den, da's hy. Stom. Drom. Goed gedoen. Kom ons oefen nog 'n paar rymwoorde. Lees die woorde saam met my. Mat, ek, min, rot, kul. Lek. Ek, gooi lekker hard. Nul. Kul. Goed gemik.
fin. Min, gooi vinnig, dat is hy. Lat. Mat. Mik en gooi. Kot. Rot. Dis mooi. Laaste paar rymwoorde. Is jy gereed om te mik en te gooi? Lees die woorde saam met my. Vlak, mes, ink, grot, ruk, sink, ink. Mooi gegooi, amper tot by sy snoet. Ruk, dat is hy. Slot. Grot, gooi maar. Slak. Vlak, staan en gooi. Laaste woord. Les. Mes. Dit is nou tyd om 'n rympie te maak met die rymwoorde. Daar in die pad sit 'n groot swart kat. Wit kat wil die swart kat leer ken, maar hy hardloop dadelik na sy den. Die wit kat besluit om te gaan sit. Ek wil maar net vra, hoe gaan dit? Die wit kat is nou skoon stom. Sy voetstappe klink soos 'n drom. Hy klim op die groot groen bus. Hier gaan ek darm nou heerlik rus. Kom ons lees die rympie nog 'n keer. Herhaal agter my aan. Daar in die pad sit 'n groot swart kat. Die wit kat wil die swart kat leer ken, maar hy hardloop dadelik na sy den. Die wit kat besluit om te gaan sit. Ek wou maar net vra, hoe gaan dit? Die wit kat is nou skoon stom. Sy voetstappe klink soos 'n drom. Hy klim op die groot groen bus. Hier gaan ek darm nou heerlik rus. Dit was 'n prettige rympie. Nou kan jy piekfyn rym sonder enige pyn.